Ja, in elke storie wat ek geskryf het. Dit was toe nou ook maar sekere ding, ek kan nie verstaan nie. Dit was 'n gedoente. Daar kom 'n ou Hens of oom kuier, hy het daar 'n suster. Tante Jordaan is sy suster. Hy en sy vrou kom kuier soontoe. 'n Week daar gebly, nou moet hulle weer teruggaan, want hy moet ook 'n pas kry van die Engelse as hy wil rondgaan, want hy is 'n ou Hensel. En nou wil hulle teruggaan, nou moet hulle die vanaandse trein 10 uur van, kom die trein op. Nou weet, nou vat hulle daar die trein terug, nou na Ngogo toe. Nou sê die ou tante, sy het 'n klomp dogters, en sy het 'n seun ook, Gert, so rooi bonte. En sy sê, die kindersdogter sê, hulle wil nou, hulle oom gaan en tante gaan afsien, ek moet ook kom saam gaan, soontoe, om die ou oom en die tante af te sien, en 'n niggie van my, my ou oom se dogter, groot vet meisie, sy sal ook saam gaan, sy ken ook die ou mense goed. Ons is baie wat hulle gaan afsien by die stasie. En ek gaan uit nou na ons toe en hulle sin is by mekaar. Ek kom by ons tent, daar die mense wat saam met ons is, is Botas, die ou tante, en haar jong seun, en haar groot meisie, en twee dogtertjie en seentjie. Die sit, sy hou vir hulle elke aand godsdiens. Sy is net besig om te lees, en hulle sit daar op 'n bankie, die kinders. En ek sit, ek staan in die deur, met my voete, elke voet op 'n tent. So, ek wag nou, ek wil nou nie hulle pla nie. Daardie dogter sal ook saam gaan met ons, maar ek wil nie hulle pla nie. Ek staan nou maar daar. Ma en Ellie slaap al. Hulle lê al, hulle slaap nog nie. En hier kom iemand aan. Die ou tante het 'n dogter, haar naam is Alet. Die fatsoen van hierdie ene is nes Alet. Maar Alet kom 'n verkeerde koers. Alet kom nie hier van hulle tint af nie. Alet kom van daar af, van die kant af. Wat sal Alet in die donker die kant gaan maak? So dink ek. En Alet kom en Alet kom. En ek kyk en ek kyk. Hoe snaaks is dit dan? Ek sien niks se bene nie. Maar dis Alet. En sy kom aan en sy kom aan en sy kom en ek staan maar nog daar so. En ek sê, Alet, Alet, waar kom jy vandaan? En Alet kom vinnig en sy is al naby my en ek sien nog, dis net 'n boorwerk van iemand. Daar's nie bene nie. En ek spring hier in by daardie vrou, hier op die bank, en ek skuif daar die kinders van haar by daardie deur uit daaronder. En ek het net sulke vreeslike woorde boontoe. En die vrou sit by die Bybel en sy bekyk my. Wat gaan nou aan? Want die kinders het ek uitgestoot. Ek soos ek so op die bank gaan sit, ek sleep hulle so uit, daar by die daai deur. En ma skreeu hier van hierdie kant af, Marie, waarom sê jy sulke vreeslike woorde? Sê ma. Ek sê ma, ek het geskrik. Moet jy altyd sulke woorde sê as jy skrik? En ma is baie kwaad. En hier kom drie vrouens, ons buurvrouens van die kant af, aan. Malie, nie want jy het so hard geskreeu, wat het gebeur? Sê, ek weet nie wat gebeur het nie. Maar hulle wil weet wat het gebeur. Ek sê, ek kan nie vir jou sê wat het gebeur nie. Ek het iemand gesien wat soos Alet is, maar dit is nie Alet nie. Ja, en toe ons nou moet loop, toe sê ek al net, was jy uit in die huis? Sy sê, ek was nog nie uit my voete, nie vanaand uit ons huis uit gewees, nie een van ons nie. Ons was nog almal in die huis. Nou ja, ek het nie weer daardie ding gesien nie, maar die hemel weet, ek weet nie wat is dit nie. Want ek glo nie aan spooke nie. En dit was 'n wonderlike ding daardie, regtig. Dit was kompleet daardie meisiekind, die hele bowêreld, maar daar regtig waar geen been nie. Jy sien so onder haar deur, en sy kom aan, sy kom aan, en sy kom vinniger en vinniger. Het eers gelyk sy wil so verbygaan, en naderhand kies sy hierdie kant toe, na my kant toe. En dis wat ek toe so skreeuw en die mense uitstoot. Ja, maar nooit weer nie. Nooit weer nie, nooit. Alet is nie weer daar.